Dr. Ignatius Semmelweis was 'n Hongaarse dokter wat in die 1840s daar in Wene gepraktiseer het. En hy ontdek toe dat die kindersterftes by geboorte in sy kliniek baie hoër is as die kindersterftes van babas wat deur vroedvroue in die wêreld gebring is. En by nadere ondersoek toe ontdek hy dat die dokters wat help met bevallings in sy kliniek was nie hulle hande nie. Hulle werk met kadavers, lyke, hulle doen lijkskouings, hulle werk met ander siek pasiënte en dan bring hulle 'n baba in die wêreld sonder om hulle hande te was. En hy kom agter dat dit is die rede vir die hoë sterftesyfer. En hy dwing hulle toe, want in daai tyd het die teorie omtrent bakterie en kieme glad nie bestaan nie. Dit is in die vroeë 1900s. Hy dwing hulle toe om hulle hande te steriliseer met kloor. Probleem opgelos, onmiddellik daal die sterftesyfer. Maar hierdie man is verwerp deur die mediese wêreld van sy tyd. Want hulle het hom gesê, man, jy beskuldig ons dat ons mense doodmaak en ons red lewens. En hy het al sy dae gehad om hulle te oortuig. Uiteindelik is hy uit sy posisie uitgeforceer en het hy in 'n inrigting beland, 'n kliniek, sê nie weer kliniek beland. En hy is later in, soos hulle sê in Engels, he died in obscurity. Maar later is sy teorie reg bewys en mense soos Louis Pasteur en Joseph Lister en ander het verder gebou op hierdie kennis van hom en hy het eintlik basies die grondslag gelê van antiseptiese prosedures in mediese behandeling. Maar hy het baie mense in die proses aanstoot gegee. Teen die status quo, die bestaande orde, moes hy 'n standpunt inneem. En ons kry iets van dieselfde in ons teksvers vanmôre, Handelinge 10 vers 14. Maar Petrus sê, nooit nie, Here, ek het nog nooit iets geëet wat onheilig of onrein is nie. Nooit nie, Here. En dit is 'n baie vreemde frase om te gebruik. Nooit nie, Here. Hierdie twee dinge kan amper nie langs mekaar bestaan nie. Dis 'n kontradiksie in terme. Want as hy Here is, kan jy nie sê nooit nie. As hy Here is hy die baas. Is hy die koning? Is hy die meester? Het hy die laaste sê? And if he's not Lord of all, he's not Lord at all. En hierdie Petrus was een van Jesus se naaste disippels, saam met Jakobus en Johannes. En hy sê vir Jesus, nooit nie, Here. En dis moontlik nie net Petrus wat dit gesê het nie, dis dalk moontlik ek en jy wat dit ook sê. En ons sê dit nie noodwendig met ons woorde nie, maar ons sê dit dalk met ons ongehoorsaamheid of ons optrede. Ons sê eintlik, nee Here, dit kan nie gebeur nie, of ek gaan dit nie doen nie. Kom ons kyk net vandag na 3 belangrike waarhede in verband met hierdie stelling, nooit nie, Here. Eerstens, wanneer God ons uitdaag om buite ons gemaksones te gaan. Jy weet, Petrus was 'n goeie Jood gewees. Dis baie duidelik uit hierdie Handelinge 10 waaruit ons aangehaal het. Hy het al die spyswette van die Ou Testament nagekom. Daar is sulke lyste en lyste van goed wat jy nie mag eet nie. Natuurlik, varkvleis is heel bo aan die lys. En as hy in 'n restaurant sou moes ingaan in Jerusalem, of ergens sou hy van die kosher spyskaart af bestel het.
En nou sien ons in Handelinge 10, is hy eendag op die dak daar van die huis waar hy aanbid het, en hy raak honger, en hier sak 'n doek uit die hemel uit neer, 'n laken met allerhande onrein diere op. En die Here sê vir hom, slag en eet, broer, slag en eet. Nooit nie, Here, ek het nog nooit so iets gedoen. Ek sal dit ook nie doen, nooit nie, Here. En 3 keer sak gebeur hierdie visioen, sien hy hierdie visioen van hierdie onrein diere wat uit die hemel uit neerdal. Maar die Here wil dit by hom diep vastlê, dat hy moet weet, hierdie is nie maar net vir ongeluk nie. Dit is my opdrag vir jou. Slag en eet. Nou wat is God besig om te doen hier? Hy is besig om Petrus se denke oop te breek. Hy is besig om vir hom laat hy paradigma skuif moet ondergaan, 'n kop skuif. Hy is besig om hom voor te berei vir iets groters. Want hy het nog skaars hierdie visioen gesien toe daar 'n klop aan die deur. En hier staan 'n klompie manne van die hoofman Cornelius, en hulle sê, jy moet gou kom. Cornelius, ons baas, 'n kaptein in die Romeinse leer, 'n heiden, 'n nie-Jood, die Here het met hom gepraat, en die Here het vir hom gesê, jy moet kom om die evangelie aan ons te verkondig. En toe besef hy, maar dit is waaroor hierdie laken uit die hemel uitgedaal het. Dit was nie voor goed wat hy nie moet eet, of eet nie, dit was om dat hy 'n kopskuif kon ondergaan, dat hy kon sien, maar die evangelie is ook vir die heidene. Jesaja 55 vers 8 tot 9 sê vir ons, my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle weë is nie my weë. Ek dink terug aan vriende van ons, wat in dieselfde gemeente as ons in Stellenbosch was, se seun, wil ingenieurswese studeer. En hy gee toe sy lewe vir die Here, en toe sê die Here vir hom, dis reg, gaan studeer ingenieurswese, maar jy gaan by Transwêreld Radio werk, ek roep jou soontoe, om jou kennis daar te gebruik op hulle radiosending. Gelukkig het hy nie gesê, nooit nie Here, ek het my planne opgemaak, dis as ek dinge beplan het, ek gaan 'n ingenieur word, ek gaan groot geld maak. En hy gehoorsaam, die roeping wat hy gekry het. En hy het 'n lewe van vrede en vervulling, tot vandag nog. William Carey, wat ons ook al gepraat het hier in die diens wat die evangelie na Indië toe gevat het, die Bybel in 40 tale in Indië, vertale dialekte. Toe hy by sy kerk kom, en vir hulle sê, die Here roep my Indië, julle moet my soontoe stuur asseblief. Toe sê hulle vir hom, as God die heidene wil red, het hy jou nie nodig. Sê het regtig wil doen, het hy jou nie nodig. En hy het al sy dae gehad, dat hulle net daai kopskuif kon maak. Want dit het gebots met hulle wêreldbeskouing. Mense kry nogal humoristiese verhaaltjies van tradisie en kultuur en dinge wat mense doen en hulle weet nie hoekom hulle doen nie. 'n Bekende een in die volksmond is van hierdie dogter wat gesien het hoe haar ma as sy skaapbout gaar maak altyd die puntjie van die been van die skaapbout afsaag. As sy vra vir haar ma, mamma, nou hoekom doen jy dit? Sy sê, wel my kind, ek weet nie, ouma het altyd die puntjie van die been afgesaag. Jy moet maar vir ouma vra. Toe sê een keer by ouma, vra sy vir ouma, hoekom saag ouma altyd die puntjie van die skaapbout af? Sy sê, my kind, ek het net nie 'n groot genoeg pot gehad vir die skaapbout. Tradition is often the living faith of the dead.
sê nie alle tradisie is sleg nie, maar sommige dinge moet ons uitgeskit word as het ware. Omdat God iets anders wil doen, omdat God iets beters wil doen. Omdat tye verander het. Omdat ons gegroei het in ons geestelike lewe en in ons geloof. In Lukas 5:36 tot 39 staan daar, niemand gooi nuwe wyn in ou leersakke nie. God bring nie nuwe strukture en gesindhede in dinge wat uitgedien is nie. Dinge wat goed was, wat nie meer werk nie. En ons sien dit so dikwels in mense se lewens, byvoorbeeld Moses by die brandende bos in die Sinaï woestyn, waar God aan hom verskyn en hy sê vir hom, Moses, jy moet die volk uit Egipte land gaan uitlei. En wat sê Moses? Nooit nie, Here. Ek sal dit nie doen nie. Ek bly al 40 jaar in Sinaï, ek het 'n redelike gemors gemaak daar, toe ek daar weg is, daar lê 'n Egiptenaar onder die sand begrawe wat ek doodgemaak het. Die farao is nie baie lief vir my nie. My reputasie lyk nie daar goed nie. Moses, jy moet gaan. Nooit nie, Here, ek kan nie praat. Moses, jy moet gaan. 3 keer sê hy vir die Here, basies, hy sal dit nie doen nie. En dan staan daar, en die Here het vertoorn geraak op Moses. En toe besef hy, ek beter gaan. Amen. Ek beter gaan. Ek dink vroeër jare, in die 80er jare, toe ons begin met 'n kinderkerk in ons eerste gemeente daar in Polokwane. En julle weet, ons nou groot geword het, in daai jare was dit die gebruik, jy weet, jou kind gaan sondagskool toe, sit saam met jou in die kerk, en dan sit hy vir 'n uur, en tyd 'n uur en 'n half as dit nagmaal is. En dan moet hy nog 'n uur by die sondagskool gaan lewer. So die arme kind sit 2,5 ure daar nie, hy verstaan niks wat aangaan, hy verstaan nie daai bietjie in die sondagskool. En toe ons begin met 'n kinderkerk, daar was 'n paar gemeentes wat daarmee begin het, en ons het ons personeel gestuur vir opleiding, ons het daarmee begin, maar daar was groot weerstand. Maar die vrug was daar, want nou in die kinderkerk kry die kind 'n boodskapie op sy vlak, hy sing liedjies wat hy verstaan, wat hy mee kan identifiseer, en hulle neem liefdegawes daarop, dis net soos 'n werklike kerk, dis net op die kind se vlak. Daarvanaf gradieer hy op na die tienerkerk, of die jeugkerk, en daarvanaf gradieer hy op na die volwasse kerk. Maar dit was, mense het net eenvoudig, sekere mense het in opstand gekom, hulle het net gesê, dit werk nie so nie, my kind sal nie langs my sit in die kerk nie. Maar die arme oukie het na die kerk amper afgebreek, en sy ouers is senuwees klaargemaak. En deur 'n kinderkerk kon hulle 'n rustig kerk hou, en kon hy sy kerk geniet. So dikwels moet ons die ou leersak weggooi. Maar dit kan ook in ons persoonlike lewens gebeur, dat ons het sekere gewoontetjies, plesiertjies dikwels, dinge wat ons aan vashou, wat die Here sê, dit moet gaan. Dan sê ons nooit nie, Here. Hierdie stukkie gaan U nie in nie. Hierdie hou ek vir myself uit. Ek sit 'n moratorium hierop. Ons is ononderhandelbaar. Ek praat nie eers hieroor. Ek bid nie eers hieroor. If He's not Lord of all, He's not Lord at all. Nooit nie, Here, wanneer gehoorsaamheid risiko's inhou. Ons moet net weet wat Petrus daar gedoen het, deur die evangelie na die heidene toe te vat, die nie-Jode, het vir hom 'n geweldige risiko ingegaan. Sy mede-Jode genote Christene was glad nie geneder nie. Toe hy by die kerkvergadering kom in Jerusalem, moes hy baie mooi rappella daar by hulle en verduidelik wat nou hier gebeur het. Hoe durf hy dit? Hy wat die Jood is, om met heidene te meng. Ek bedoel, hulle was onrein, jy kan nie by hulle eet, jy kan niks, jy kom nie in hulle huis in.
En Petrus het toe verduidelik, hy weet deur alles gegaan, hy gewys, vir hulle vertel van die visioen, van die laken uit die hemel wat neergesak het, 3 maal, en hoe hulle hom ontbied het, en toe werk die Here so kragtiglik in daai groepie, daar van Cornelius, en hulle kom so magtiglik tot bekering daar, die Heilige Gees daal neer op hulle, hy sê vir hulle, kyk wat het gebeur, en hulle kon dit toe nie weerstaan nie, hulle het gesê, dis wonderlik, prys die Here, ons sien nou, ons klik nou, die evangelie is nie net vir die Jode nie, dis vir die hele wêreld, prys die Here daarvoor. Ja, dikwels is die moeilikste ja, die ja, wat ons ja vir ons sosiale, emosionele, of finansiële risiko's inhou. Wanneer mense ons dalk van skeef aankyk, as ons gehoorsaam wil wees in die Here. Ons kan maar weer hier kyk na Jona byvoorbeeld. Die Here roep vir Jona, hy sê, gaan en verkondig my woord aan Nineve. En hy vat 'n boot wat in die hawe gereed lê, snaaks as jy nie wil gehoorsaam wees aan die Here nie, is daar altyd 'n boot wat in die hawe reg lê. Hy vat 'n boot en hy vlug weg, asof jy van die Here af kan wegvlug. Hy baie eenvoudig. Julle ken die storie. Groot storm. Ja, daar kan ook in jou lewe 'n groot storm losbars. As gevolg van nooit meer. Ek sal dit nooit doen. Daar kan 'n storm losbars. Daar het 'n storm losgebars in Jonas se lewe. Dit was iets verskrikliks. Hulle het hom letterlik van hy skip afgeklik. En toe vat die Here hom per walvis duikboot tot by Nineve. Sê vir hom, my opdrag aan jou het nog nie verander. Jy was ongehoorsaam ergens in jou lewe. Jy het die stokkie neergesit in die resies, en die aflos van die geestelike resies. Dan tel hom op, gaan maak klaar. Amen. Dietrich Bonhoeffer, 'n Duitse predikant wat teen Hitler gepreek het en die nazi-stelsel. Is een van die min mense wat Hitler aangevat het, wat het gewaag is. Hy het teen hom gepreek, hy het teen hom geskryf, hy het teen hom gepraat. Hy het gesê, silence in the face of evil is itself evil. Daar's 'n tyd wat jy moet praat. Daar's 'n tyd wat jy moet iets doen aan iets wat verkeerd is. Daar's 'n tyd wanneer jy 'n Christen besigheidsman is en jy sien hier's bedrog en dinge wat verkeerd is, wat jy 'n standpunt moet inneem. Wat jy 'n vletjieblaster moet wees. Wel, Dietrich Bonhoeffer is toe uiteindelik tereggestel. 2 weke voordat die Galiotes die tronk bevry het. As hy vir 2 weke net nog stil gebly het, kon hy gered gewees. Maar hy het geweier tot op die einde toe. Maar sy werke leef vandag nog voort en is 'n inspirasie van moed en geloof vir miljoene mense. Om af te sluit, die gevaarlikste woorde wat ek vir Here kan sê is nooit meer. Nooit meer. Dis die gevaarlikste woorde, want wat beteken dit? Beteken ek is in beheer. Ek besluit. In steede daarvan om te sê, ja Here, ek verstaan nie, ek is bang, dis vir my vreemd, dis vir my nie, maar as dit van U af is, dan is ek bereid om gehoorsaam te wees. Al is dit vir my ongemaklik, al bots dit met alles in my,
Die grootste nooit nie Here wat jy kan sê, is om nie vir Jesus aan te neem in jou lewe. Dis die grootste nooit nie Here, en dis iets wat ek hoop jy nooit sal sê. Neem hom aan. Sê vir hom ja. Daar's 'n ou teks, Halleluja lied wat sê, die Gees stry oor sondaar en soek jou behoud. Hy klop in jou hart, nog so hard en so koud. Weerstaan tog die Gees nie, geen uitstel kan baat. Dalk is dit môre vir ewig te laat. Moenie dat daar op jou grafskrif staan, nooit meer. Here, vergewe ons waar ons vir U nooit nie gesê het in ons lewens. Dit het dikwels bittere vrugte vir ons afgewerk. Dit het baie pyn gebring. Maar ons is vanmôre hier by mekaar om vir U te sê, ja Here. Wat het my ook al kos, ek weet, dit kan net vir my goed uitwerk. Vat asseblief elke wankelende hart en elke bewerige hand vanmôre in U sterke hand en sê vir my kind, volg my. Luister net na my. Ek sal jou lei. Dankie, ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus, van hom wat vir ons ja gesê aan die kruis. Amen.